Die klip in Lisa se borskas deur Siegfried Lou. Hier is Lisa. Sy is 8 jaar oud. Sy bly by haar mamma en haar boetie. Lisa ry graag fiets. Sy hou ook daarvan om mooi klippies op te tel. Lisa het 'n geheim. Daar bly 'n klip in haar borskas. Net sy weet van die klip. Niemand anders weet daarvan nie. Die klip het net op 'n dag in haar borskas ingetrek. Dit was die dag toe sy gehoor het oom Han kom nooit weer terug nie. Oom Han moes hospitaal toe gaan, want hy was siek. Lisa weet die klip is daar. Sy voel hom wanneer sy diep wil asemhaal. Hy lê in die pad. Met etenstyd gaan lê die klip in Lisa se maag. Dan is sy nie honger nie. Wanneer Lisa op haar fiets klim, gaan lê die klip in haar voete. Dit is nie meer lekker om fiets te ry nie, dit is te swaar. Die klip maak dat Lisa op haar boetie skree. Wanneer Lisa wil TV kyk, gaan staan die klip voor haar. Dan sien sy net die klip. Lisa tel ook nie meer mooi klippies op nie. Al waaraan sy kan dink, is die klip wat in haar borskas bly. Elke keer wanneer iemand oom Han se naam sê, groei die klip en word hy swaarder. Maar Lisa is verkeerd oor die klip. Dit was nie net sy wat daarvan geweet het nie. Ouma het ook geweet. Ek sien jy dra swaar aan iets, my kind, sê ouma. Wat is dit? Ouma, ek het 'n klip wat in my borskas bly, antwoord Lisa. Hy is te swaar vir my lyf. Lisa dink ouma gaan lag of met haar raas, maar ouma knik. Dit lyk of sy verstaan hoe die klip voel. Ouma vat saggies aan Lisa se skouer en sy fluister: Ouma weet, my kind. Ek het ook een. Die klip behoort aan oom Han. Lisa luister verbaas na ouma. Sy het nie geweet oumas kan ook klippe in hulle borskas hê nie. Ek het nog 'n klip in my borskas, sê ouma. Wie se klip is dit, ouma? Vra Lisa. Dit is oupa se klip, sê ouma. Maar sy huil nie, sy glimlag vir Lisa. Wanneer jy vir iemand lief is, kan so iets gebeur wanneer hulle doodgaan. Jy kan 'n klip in jou borskas kry, sê ouma sag. Maar ek wil nie die klip hê nie, sê Lisa kwaai. Ouma knik. Sy verstaan. Wil jy van oom Han vergeet, vra ouma. Lisa skud haar kop, sy wil hom nie vergeet nie. Sy wil oom Han onthou. Die klip help jou om oom Han te onthou, sê ouma. In die begin is die klip baie groot en swaar. Partykeer raak hy sag en lig. Maar hy help jou onthou dat oom Han heeltemal weg is nie. Maar oom Han is dood. Hy is weg, sê Lisa. Almal sê ek moet vir hom totsiens sê. Hy is dood, ja, knik ouma. Maar God se kinders weet dat liefde altyd by jou bly. Dit gaan nooit weg nie. Oom Han se liefde vir jou mag by jou bly. Lisa kyk vir ouma. Ouma het 2 klippe in haar borskas, maar sy lyk gelukkig. Miskien is ouma reg. Beteken dit ek kan die klip maar in my borskas hou? Wil Lisa weet. Ja, jy kan, sê ouma. Op 'n dag sal die klip begin anders voel. Dit is nie altyd dieselfde nie, maar dit is jou klip. Jy kan kies hoe hy jou help om oom Han te onthou. Die volgende Saterdag is Lisa by die see. Sy loop op die sand. Oral lê die mooiste klippies. Maar die klip in haar borskas is groot en swaar. Lisa tel een van die klippies op. Dit lyk of die klippie 'n glimlag op het. Die glimlag lyk soos oom Han se glimlag. Lisa onthou hoe oom Han geklink het as hy lag. Sy sit die klippie in haar broeksak. Lisa voel hoe die klip in haar borskas skielik sagter word. Hy het haar gehelp om oom Han se lag te onthou. Lisa stap verder en tel al die klippe op wat haar aan oom Han laat dink. Party klippies lyk soos hartjies. Dan dink sy aan oom Han se liefde. Ander klippies lyk soos fietswiele. Dan dink sy aan oom Han wat haar geleer het hoe om fiets te ry. Die heel mooiste klip is groot en swaar. Hy lyk soos 'n hand wat iets vashou. Lisa tel dit op. Toe roep Lisa vir mamma en haar boetie en vir ouma. Sy wys vir hulle al die mooi klippe en vertel hoe hulle haar aan oom Han laat dink. Die ander begin ook klippies optel. Daardie aand maak hulle vuur. Voordat hulle eet, pak almal hulle klippies uit en gesels oor oom Han. Partykeer lag hulle, soms huil hulle. Liefde gaan nie weg nie, sê Lisa, terwyl sy haar bord kos inskep. Ouma glimlag dankbaar. 'n Klip in jou borskas is spesiaal. Sy weet dit.